Hallo julle, welkom by Invloed Kerk se aanlyn diens en kan julle al glo? Op ons 8ste diens moet ons al aanlyn gaan weens die situasie in ons land, maar ons is opwindend. En ons sien so vandag saam met jou uit en dankie dat jy die tyd neem om saam met ons die Here te kan beleef daar waar jy sit. Ek weet nie waar jy nou kyk nie, of jy nog in die bed lê of dalk in die sitkamer is, op jou foon of jou rekenaar of jou TV, maar baie dankie dat jy tyd neem en so ook, welkom. In die volgende tyd gaan jy definitief die Here se teenwoordigheid beleef. En ek wil jou regtig ook uitnooi. In die volgende tyd saam het ons nou nie 'n kerkgebou en eers 'n gebou gekies nie. Ons het een van die mooiste geboue gekies rondom Nelspruit. Ons staan hier bo op 'n koppie. En hierso gaan jy die wind hoor en jy gaan mense hoor en honde hoor. Die rede daarvoor hoekom ons dit hier gekies is sodat ons die Here net opreg kan beleef. Soms kom ons so by die kerkgeboue aan en ons sit ons maskertjies aan en ons probeer iets wees wat ons nie eintlik is nie. Hier waar jy nou sit, kan jy weet waar jy is. Dit is in jou huis, dit is in jou tyd. En ek wil jou regtig vra, soos ons ook het 'n baie natuurlike en 'n gemaklike oomblik gaan skep waar jy in die Here kan beleef deur aanbiddingliedjies en die preek, wil ek jou regtig uitnooi om regtig net die Here te beleef. So, daar waar jy sit, daar waar jy staan, ons gaan oorgaan in aanbidding in. Jy is welkom om te staan en saam te sing, of jy is meer as welkom net te sit en luister na die liedere, nes jy die Here vanoggend wil ervaar. Hy sal ontmoet waar jy is. Geniet dit saam met ons. As ek in eerbied wonder en na die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe U dit elke dag so onderhou, dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik hier die groote naam. U seun word mens in ons gebroke wêreld. Kom vestig hy sy koning heerskappy. Hy maak weer hier wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik hier die groote naam, dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik hier die groote naam. Die wilde van die Heer, geklee in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig. Hy klee homself met lig, en duisternis moet vlug, begin en die einde, begin en die einde. Hoe groot is ons God, ons sing, hoe groot is ons God, en almal sal sien, hoe groot is ons God.
tyd is in sy hand, begin en die einde, begin en die einde, die God uit die en die, Vader, Gees en Seun, die leeu en die lam, die leeu en die lam. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God, en almal sal sien, hoe groot is ons God. Naam bo elke naam, waardig is die Lam, my hart sal sing, hoe groot is ons God. Hy is die naam bo elke naam, waardig is die Lam, en my hart sal sing, hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God, en almal sal sien, hoe groot is ons God, en almal sal sien, hoe groot is ons God. Ja, ons Vader, so baie dankie, Here, dat ons net hier na die beelde kan kyk en hier om ons kan beleef, Here, dat U is hier naby ons. En ons kan dit beleef deur die natuur, maar Here, soms kan ook net binne in ons kyk, Here, want U sê U is 'n God wat nie net om ons is nie, maar in ons is. En Here, ons kan net sê dankie. Dankie vir die grootheid van U. Dankie dat U altyd in beheer is. Dankie dat U betrokke is. Here, dankie net vir U karakter en wie U kies om te wees vir ons. Ons kon dit nooit verdien nie. So Hemelse Vader, so ek wil ons nou stadig maar seker oorgaan na die woord toe. Ek bid en vra, Here, dat ons ore sal oop wees, ons harte sal oop wees, Here, want ek weet U woord besit krag om diep in ons harte in te sny, om meer van U te leer, Here, is nie net kennis nie, maar dit is 'n transformerende krag wat binne in ons plaasvind, Here, en dis waarvoor ek bid. Here, ek bid seën hierdie tyd so saam, in Jesus se naam, amen. Nou, ons gaan hierdie reeks nou, 2 weke reeks doen, Wie Rus, en jy spel hom nie V-I-R-I-S nie, dis Wie Rus. En wat interessant is van hierdie gedagte, wat ons almal mee, ek wil sê toegegooi is hierdie coronavirus wat rondom die dorp gaan, rondom die wêreld gaan. En interessant genoeg hoe die Christene reageer op die oomblik. Daar's party mense wat net so kalm is, en daar's party Christene wat selfs net op hol gaan saam met elke liewe ander persoon om hulle, heeltyd op jou foon, kyk hoeveel mense het die virus nou al, en hoeveel mense is nou al in kwarantyne, en so voorts, maar wat ek en jy moet mekaar afvra is, nie hoe reageer die wêreld en wat sê net die statistieke vir ons, en alhoewel dit baie belangrik is, moet ek en jy weet wat die Here se opinie is in hierdie seisoen. Wat is sy gedagte rondom hierdie virus, en wat verwag hy van my en van jou? Want dit is juis in 'n tyd soos hierdie, soos meeste mense praat, waarin 'n Christen regtig lig kan skyn, 'n invloed kan wees. Wanneer die wêreld begin donkerder raak Christus se lig al hoe helderder. En is vir my en vir jou so belangrik dat ons die regte leefstyl sal leef in 'n tyd soos hierdie. Maar ek wil julle vandag vat na een spesifieke skrif toe. Dit is waar Jesus slaap op die boot in midde van hierdie storm. Dit is baie bekende skrifgedeelte, wat my interessant is en waarna ons moet kyk, is dat Jesus is besig om te slaap, maar die disippels is besig om dieselfde storm te beleef, maar heeltemal anders te reageer. En ek gaan vandag net stop by punte oor hoekom het Jesus so gereageer en wat kan ons uit hierdie teksgedeelte uithaal wat relevant is vir hierdie seisoen waar ons onsself bevind. So kom ons gaan lees dit saam. Ons sien hierdie skrifgedeelte in Matteus 8, lees jy dit, maar ek gaan die Markus 4 gedeelte vir ons lees en dit is vanaf vers 35 tot 41.
Dit sê, laat daardie middag, sê Jesus vir sy disippels, kom ons vaar oorkant toe. Hulle toe die mense wat daar was, daar laat bly en hom saamgeneem in die skei waarin hy gesit het. Daar was ook nog baie ander skeite. Skielik het daar 'n groot storm losgebars en die golwe het in die skei geslaan, sodat die skei al die begin vol water word het. Jesus het op die bank van die agtersteewe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, meneer, gee jy nie dan om nie dat ons vergaan nie? Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle so bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê, wie kan hy tog wees, dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? So interessant genoeg, né? Hierdie storm tref hulle waar hierdie rukwind op hierdie meer kom en dit is so groot meer, dit lyk soos 'n see en dis hoekom hulle praat van dit as 'n see. Maar is nou besig om regtig waar 'n aaklige situasie te raak vir die disippels want hulle kan doodgaan. En dit het al klomp kere gebeur as jy bietjie gaan oplees rondom gevalle op hierdie see. Nou, hulle is vasgevang in hierdie storm. Dit is pikdonker reg rondom hulle. En soos hulle probeer die boot red, in een vertaling as jy na die streng vertaling gaan kyk, sal dit sê die boot was al redelik vol water al, amper tot heel boot toe al. Is dit nie interessant genoeg dat Jesus lê en slaap in daai boot, te midde van hierdie water wat sy lyf voel en hy is net dood rustig. En toe val dit my op dat weet jy wat die toestand van my en jou gees bepaal die intensiteit van ons storm. En ja, nie op 'n fisiese manier nie, maar hoe ek en jy toelaat dat hierdie storms van buitekant ons aan die binnekant affekteer. Want as ons eerlik met mekaar moet praat, kan ons vir mekaar sê dat hierdie coronavirus, ja, dit hou bedreiging in vir ons liggame en ons fisiese gesondheid, maar ek dink die grootste bedreiging is wat dit doen in my en jou hart en wat dit doen in my en jou gees en gemoedstoestand. Dit kan ons insluk dat ons self soos die disippels net te kere gaan en probeer oplossings kry en probeer net situasies in plek kry en jy weet nie wat by die werk gaan gebeur nie en dis net ontstelteid en angstigheid een na die ander. En as jy jou oë uitvee, dan is jou boot al vol water. En dan eers draai mens gewoonlik na die Here toe. En dit laat my weer net op my punt toe kom. Weet jy wat, miskien moet ek en jy net baie sensitief wees in hierdie seisoen oor wat in die binnekant van ons aan die gang is. Maar ook nie soos die disippels, wat net die storm raak sien en net probeer oorleef nie. Jesus leef met 'n ander ingesteldheid. Hy weet dat God het al baie erger probleme al uitgesorteer as die een wat homself bevind. En hy is so rustig. En ek wil jou hierdie vraag vra. Hoe rustig is jy as ek vir jou sê God is in beheer? Want Jesus was nie net iemand wat dit gehoor het nie. Hy was nie net iemand wat, o ja, dis Christelike taal, dis goed so nie. Dis iets waarna hy sy hart gaan begrawe het en gesê het, maar dis waar ek veilig voel. Dis die rots van my lewe. In hierdie seisoen, anker jou hart by die Here. Want die intensiteit van jou storm is 'n spieelbeeld van die toestand van jou gemoed op die oomblik. Ek lees so ook een van die vrouens wat 'n saint geword het, Saint Teresa, en sy sê, I knew Jesus was there, sleeping in my boat, but the night was so black, it was impossible to see him. Mag dit ek en jy nie wees nie. Alhoewel dit donker word reg rondom ons en mense is op haai en mense is aan die jaag en 'n klomp opinies, mag ek en jy nie blind raak deur dit nie. Maar mag ek en jy bewus wees, God is nog in hierdie boot. En ek weet nie of jy dit voel nie, ek weet nie of jy dit besef nie, vir jou en jou huisgesin, God is in hierdie boot. En bring my na my tweede gedagte toe rondom hierdie teks. Wat my interessant is dat hierdie disippels het die God van die heelal in die boot, né? Hy is die wat die wind gemaak het en hy is die wat die storms gemaak het. Hy is die wat gesag het bo elke liewe ding wat gebeur. Hy is die wat die finale sê het. Maar tog, toe die storm tref, is hulle net op 'n heeltemal ander stasie. Hulle probeer, soos ek gesê het, self die ding uitsorteer en emmers en water uit die boot uit kry en die ene skree op daai en die angstigheid begin styg erger as die storm. En plaas stop hulle net en kyk na Jesus en maak hom wakker die oomblik toe hulle sien die storm aankom. Want hulle het geweet ou groot bedreiging in. Hulle moes deur soveel warboel gaan, soveel stres, soveel selfpoging om hierdie probleem opgelos te kry, hulle eie insig, hulle eie vermoëns, net om op 'n punt te kom waar hulle eintlik kon begin het. Maak Jesus wakker. En hier is my vraag aan ons op hierdie punt. Hoe lank gaan jy Jesus nog laat slaap?
Hoe lank gaan jy nog steeds met jou eie vermoë probeer dinge uitsorteer? Hoeveel keer gaan jy nog steeds probeer stoei deur dinge en stop dalk net? En vra jouself maar af, maar as Jesus in my boot is, kom ek maak hom wakker. Kom ek bid met hom hieroor. Ek dink ons almal hoor van hierdie virus. Ons almal hoor van die chaos daar buite. Ons almal sien dit in die winkelsentrums. Baie 'n eerlike vraag. Hoe baie bid jy daaroor? Hoeveel kere het jy al Jesus gaan wakker maak in die konteks van wat ons nou gelees het? Net sê, Here, wat is u opinie? Wat verwag u van my? Here, wat sê u vir my? Want as ek en jy heeltyd net met ons eie pogings, ons eie woorde, hierdie situasie en die dinge binne in ons hart gaan plek voor wil gee, gaan ons groot moeilikheid maak in ons lewens. En dan wil ek ook praat in mense se lewens en wat dalk nie net op bohaai is as gevolg van die virus wat op die oomblik aan die gang is nie. Ek praat oor enigiets wat jou rus op die oomblik steel. Hier's baie mense wat na die virus kyk en hulle is so onverskillig oor die virus, nie omdat hulle net sleg is en daaroor en wil staan nie daaraan belang nie, maar is omdat hulle deur erger situasies op hulle oomblik in hulle lewe gaan. Was onlangs dalk 'n geliefde wat jy in die dood moes afsterf. Daar's dalk 'n siekte, 'n kwaal wat jy besig is om te veg, wat jy al lank mee sukkel en dit is nie net nou 'n virus wat onlangs in Suid-Afrika opgedag het nie. Dalk is dit trauma wat jy mee gestoei, dalk is dit die werksituasie. Ek weet nie wat op die oomblik jou rus besig is om te steel nie, maar hier is my antwoord. Maak Jesus wakker. Gaan weer op jou knieë, maak weer die Bybel oop. Gaan weer in sy teenwoordigheid en hoor wat hy te sê het. En dit bring my na my derde punt en my finale punt. En dit is dat, gee Jesus die sê, en spreek die storm aan, wil ek dit sê. Want interessant genoeg, toe hulle Jesus wakker gemaak het, toe Jesus sy oë oopmaak en bewus is nou van die storm rondom hulle en die disippels se emosies lees, die oomblik toe dit gebeur het, was die storm nog steeds daar. Die storm het nie verdwyn toe Jesus wakker geword het, nê? En hierdie is so belangrik vir my en vir jou. Die oomblik wanneer storms begin bedaar in ons lewens, is wanneer die storm aangespreek word. Nie net wanneer Jesus wakker word, nie net wanneer ons bid daaroor, nie net wanneer ons 'n versie kry daarvoor nie net wanneer ek en jy wakker word en ons is bewus van die Here nie. Ek en jy moet intentioneel iets teen hierdie storm binne in ons begin praat. Jesus het dit gedoen. Hy staan op, sonder om 'n woord te sê vir sy disippels, en hy spreek dadelik hierdie storm aan. En dit is vir my so belangrik, en vir jou moet dit ook net so prioriteit kry in jou lewe, in jou hart, in jou wêreld, en daar waar dit jou rus steel. Wat sê God oor jou storm? Dan kom ons wees eerlik, ek en jy kan baie mense opnoem wat agter versies soms wegkruip, veral in tye waar dit moeilik gaan. En ek sê dit baie versigtig, want baie mense kruip agter versies weg in die sin dat ons weet wat die Here se beloftes is, en ons sê net, maar weet jy, alles sal ten goeie uitwerk vir die wat God liefhet. Maar as ons eerlik met onsself wil wees, daai vers gee soms nie troos nie, want daar's nie 'n tydlyn gekoppel aan daai vers nie. Dit sê nie wanneer God dit gaan ten goeie mee uitwerk nie. Soms help daai vers nie, soms help daai raad wat ek en jy uitdeel vir mense eintlik glad nie, maak hulle harte eintlik net toe. Wat ek en jy behoort te doen in hierdie tyd, is nie met ons eie woorde, ons eie ervarings van die verlede, ons eie wysheid, ons eie insig, hierdie storm aanspreek nie. Al klink dit Christelik, al is dit iets wat in die Bybel staan. Wat ek en jy behoort te doen, is om 'n tydelike woord van die Here af te hoor. Wat sê die Here oor jou storm? Want geen skree van die disippels het die storm kalm gemaak nie. Dit was net die stem van Jesus. Maak 'n punt daarvan, om uit te vind, wat sê die Here in jou storm? En hoe meer ek en jy dit gaan doen, nie net in die tyd waar ons nou leef nie, maar van een oomblik na 'n ander oomblik, van een seisoen na 'n ander seisoen. Weet jy wat gaan ons beleef? Ons gaan God se krag beleef. Jy gaan beleef hoe God tasbaar raak in jou lewe. Jy begin sy stem al hoe duideliker hoor en jy begin avonture in jou lewe kry wat jy gaan terugkyk en sê maar wow, God was betrokke. Kyk wat het hy gedoen. Op sy woord sal ons beweeg. 'n Laaste versie waarmee ek wil afsluit. En dit is 'n baie bekende versie, Matteus 11 vers 28. Wat sê, kom na my toe, Jesus wat nou praat. Julle almal wat moeg is en swaar laste moet dra, en ek sal julle lewens verkoop. Neem my juk op julle skouers. In ander woorde wat hy te sê het op jou skouers. Kom leer van my, want ek is sag en nederig van hart, en julle sal rus en nuwe moed vir julle lewens kry. Daar's geen ander plek waar ek en jy rus kan vind in hierdie tyd nie. Dis net by die voete van die Here. So terwyl jy daar is, wil ek jou vra om net jou oë te sluit, en dan gaan ek 'n laaste gebed vir ons bid, en net die Here se vrede, die Here se stem, net jou hart uitnooi
om oop te wees vir dit wat die Here wil doen in hierdie seisoen in jou lewe. So kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, so baie dankie Here dat ons kan weet dat U is die God van die storms. Here, U het nie net storms in beheer wat ek sê wat fisiese storms en in natuur maar Here selfs die storms in ons harte. En ek bid vir elke liewe persoon wat hierna luister. Here dat hulle tyd sal maak om by U uit te kom. Jou eerstens Here dalk 'n speel op te tel en te sê maar hoe gaan my gemoed, hoe gaan dit met my gees? Want die intensiteit van hierdie storm voel so groot en ek weet nie hoe om dit te hanteer nie, maar Here dalk moet ons net weer besef. Maar Here dit is ons moet net by U wees. En ek bid Here dat ons hier al hoe meer begin wakker sal maak, Here. Al hoe meer sal bid, al hoe meer U opinie sal vra op dinge. Al hoe nader aan U sal kom. Ek bid Here in hierdie tyd dat gesinne nader aan mekaar sal kom. Dat paas weer sal begin bid vir hulle families, Here. Dat maas weer ook saam met die pa leiding sal neem om geestelik die kinders te bedek, Here. Seker te maak almal is naby aan U. En Here, dan bid ek ook so dat U sal praat. Ek bid Here vir die mense wat luister, wat regtig op soek is na daai rus waarvan ons praat, daai moed vir lewe, Here. Ek bid dat U op 'n besonderse manier op hulle hierdie oomblik nou hulle lewe sal aanraak. Ek bid Here, kom fluister 'n woord, kom spreek daai storm aan. Here, dankie dat ons kan weet U is betrokke. Dankie dat ons kan weet U is in ons boot. Ek bid net Here dat ons altyd eers na U toe sal draai. So dankie daarvoor. Ons eer U, ons is lief vir U, in Jesus se naam bid ons dit. Ons almal sê saam. Amen. In die donker van die nag, wanneer onheil op my wag, sal ek verklaar, U is goed. En as die wolke oor my styg, en die storm my bedreig, sal ek verklaar, U is steeds goed. U is goed. O, U is goed. Al val die wêreld rondom my, sal my hart steeds bly. U is goed. Altyd. In die diepste van my seer, wanneer angs my hart verteer, sal ek verklaar, U is goed. En in die donkerste van dae, deur die twyfel en die vraag, sal ek verklaar, U is steeds goed. U is goed. Oh, U is goed. Al val die wêreld rondom my, sal my hart steeds bly. U is goed. Val die wêreld rondom my, sal my hart steeds bly. U is goed. Altyd. U is goed. Altyd. U is goed. Altyd. Baie dankie dat jy tyd geneem het om hierdie diens saam met ons te ervaar. Ek hoop en glo en vertrou dat hierdie diens regtig waar jou vertroue in die Here ook kom opskerp het, sodat die week wat kom, dat die storm jou nie mag wegsluk nie, maar mag jy regtig waar die Here beleef op 'n mooi manier. En so ook, as jy op 'n plek is waar jy die Here aanbid met jou finansies, en as jy deel van ons huis is, deel van Invloed Kerk is, wil ek jou regtig aanmoedig om nie op te hou daarmee nie. Maak seker jy maak 'n punt daarvan om dit wat hier gebeur en dit vir die Here deur ons kerk te doen, voor te sit deur jou finansiële bydrae. Daar's verskeie maniere om te gee aanlyn. Volg net die skakel onderaan die video en dan sal jy 'n paar maniere kan kry hoe jy kan gee. Maar mag die volgende week regtig waar iets vir julle beteken. Geseënde week.